Ouma Priap was lief vir haar tuin, maar die laaste tyd het sy te moeg gevoel om haar lewendige gousblomme te verzorgen. Haar dokter het genoemd dat sy haar bloedsuiker moet dophou, wat haar lusteloos laat voel het. Sy het gewens vir een eenvoudige manier om weer energiek te voel zonder baie medikasie. Haar vriendelijke kleinseun, Rai, het haar lae gemoedstoestand opgemerk. Ouma, wat as onze natuurlijke helper vir die energie vindt, het hy gevra. Rai het begin boeken lees en online na gezonde kombuisremedies soek, in die hoop om een oplossing te vinden. Op een zonnige middag het haar buurvrou Aisha kuier, met een klein speserijbottel. Priya, het jy al ooit kaneel probeer, het Aisha voorgestel. Sy het verduidelik, my eie tannie het gevind dat dit haar gehelp het om meer gebalanceerd en levendig te voel. Kaneel is een eenvoudige speserij wat jou lichaam kan helpen om suiker beter te gebruiken. Ouma Priya, nieuwsgierig en hoopvol, het besluit om dit te proberen. Sy het begin om een bykie kaneel bij haar ochtendhavermout en een knippie bij haar linsiesop te voeg. Soms sou Rai een gezonde vruchtesmoothie met een bykie kaneel vir haar meng, en verseker dat alle maaltye vegetarisch was. Stadig het Priya een verandering begin voel, minder moeg en vrolijker. Sy het deur haar wandelinge in die tuin geniet, haar gees het soos haar blomme gebloei. Rai het haar vreugdevolle vonk sien terugkeer en die wijsheid in eenvoudige, natuurlijke bestanddelen verstaan. Onthou, die beste oplossings word dikwels in die natuurse spens gevind, wat ons daaraan herinner om na ons lichaam te luister en gezonde keuses te omhels. Teken in op Afrikaans Repo, hou van hierdie video, en lewer kommentaar hieronder om jou eie welstandswenke te deel.